Well, it means to be nice to each other and always forgive and be happy all the time. And just go with the flow. If you wanted to teach somebody about Jesus, you could like bring a Bible to them and start reading one of the verses in the Bible. With my friend in school in my class, they accidentally dropped their crayons all over the floor. So I helped him pick the crayons up, and they were just like splattered everywhere. So it was just a nice thing to do. So anything for a friend. With my friend, she didn't know which one to follow, God or Satan. And I told her some of the Bible verses and that God was the one to follow. He's real. Sharing my love for Jesus is just really fun, and I love doing it. Ons leer om lief te hê. En vanavond praat ons oor onvoorwaardelike liefde. Ons weet mos nou al, die Here se liefde vir ons is onvoorwaardelik. En al manier hoe jy kan wees soos hy is, is as jy groei in onvoorwaardelike liefde. So, daar's 'n baie mooi story in Lukas 19 vers 1 tot 10, waarin Jesus onvoorwaardelike liefde demonstreer en 'n hele huis word gered. Lees deur die gedeelte en bespreek 'n bietjie wat daarvan tref jou. Dis 'n paar goed in daai stuk wat 'n mens regtig tref, in die hart tref. Kan jy dit raak sien? Kan jy dit ontdek? Die sleutels wat daarin in daai gedeelte is. Die Here se woord sê dat al wat nou eintlik saak maak is jy met die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele verstand, alles wat in jou is en jou naaste soos jouself. En hier is 'n belangrike punt. So, ons praat 'n bietjie vanaand daaroor. Die eerste ding van onvoorwaardelike liefde is jy kan net onvoorwaardelike liefde gee as jy jouself onvoorwaardelik liefhet. Hierdie is 'n baie belangrike punt. Jy moet jouself onvoorwaardelik lief hê. Met ander woorde, voor jy jouself onvoorwaardelik lief hê, moet jy jouself vergewe. Ek dink dis een van die belangrikste wapens wat die duiwel gebruik teen volgelinge van die Here is. Die Here het jou lankal vergewe vir wat jy bely het, maar jy sukkel om jouself te vergewe. Hoekom het ek dit gedoen? Hoe kon ek dit ooit doen? Hoe het dit gebeur? Hoe het ek daar beland? En 'n ou, is eintlik die duiwel wat jou in kettinge hou, want as jy jouself nie kan vergewe nie, is jy in kettinge. En as jy jouself nie kan vergewe nie, is jy geestelik blind en jy is geestelik doof. So jy is verlam. Daarom is dit verskriklik belangrik dat 'n mens wanneer jy ander vergewe en by die Here vra vergewe my, ook jouself sal vergewe. En in vanaand se vlamskerp is daar 'n kosbare dokument wat elkeen van julle moet vat. Dit is 'n worksheet waarin jy leer hoe om jouself te vergewe. Hoe jy kan vorder van slagoffer na 'n hele nuwe reframe van 'n situasie. Dis 'n kosbare dokument van 2 bladsye en elkeen van julle moet hom vat en moet hom deurwerk. Dit gaan baie groot uitwerking op jou lewe hê. So die eerste ding is jy moet jouself vergewe sodat jy onvoorwaardelik jouself kan lief hê en dan kan jy ander lief hê. Baie belangrik. 2 wat jy moet bespreek is onvoorwaardelike liefde is altyd 'n risiko. Daar's 'n paar skrifte daar wat jy moet lees wat hardcore is. Men as Jesus praat van het jy my lief, het sal jy my volg, dan praat hy van goed soos neem jou kruis op en hy sê as jy godvrugtig wil lewe, sal jy vervolg word. Is daar risiko's as jy onvoorwaardelik liefhet? Kan jy seer kry? Het dit al gebeur? Bespreek 'n bietjie daai skrifte en kyk hoe belangrik dit is. Onvoorwaardelike liefde kom met 'n risiko. 3 is die krag van ander vergewe. Die krag van buite toe vergewe. Wat is so belangrik hier dan. Die oomblik as ek ander mense vergewe vir wat hulle ook al aan my gedoen het, posisioneer ek my klaar uit 'n plek van vrede uit of ek sit myself in 'n plek van vrede, want as jy vergewe, kom daar vrede. En as jy vrede kry, hoe posisioneer jy jouself? Daar's 'n skrif in Romeine 16 vers 20 bespreek dit.
Wat betekent dit dat ik vrede kan in? Vrede komt deur te vergewe. Dat is ook twee andere skrifte wat jullie moet lezen, wat baie, baie belangrijk is. En dan in die vierde plek gaan ons een beetje praktisch weer wees. Maak een lijstje van, hoe kan ons en ek, elke individueel, maar ook als een groep, hoe kunnen ons hierdie week onvoorwaardelijk liefhe, praktisch? Wat zijn praktische goed kan ons doen? Maak een paar brainstormen een beetje, skryf dit een beetje neer, en kijk of je hierdie week kan gaan toepassen en volgende week terugkom en terugvoer gee van, hoe het jy dit beleef, hoe het jy ervaar, en wat het gebeur toe jy praktisch, onvoorwaardelijk liefgehad het?